Veel geluk met jou verjaarsdag, Michelle, wat 13 jaar oud is, en sommer veel geluk vir enige 13-jarige se verjaarsdag. As jy 'n meisie is, vir jou verjaarsdag, wil ek sê daar's 10 dinge wat jy moet weet. Nommer 1. Jy moet met jou hart kan kyk. Met ander woorde, jou hart moet vol van God of jou geloof wees, sodat jy reg kan sien. Nommer 2. Jy het goeie vriende nodig. Een goeie vriend is beter as 10 slegtes. Nommer 3, jy gaan my nou nie glo nie. Maar TikTok en al daai booty shakes. Man, daai goed laat jou lyk asof jy 'n audisie doen om die dame van die nag te wees. Maar dis platvloers. Hê 'n bietjie respek. Wees trots op jouself. Nommer 4. Kry 'n stokperdjie, doen 'n sport, speel 'n instrument, skryf. Dit sal jou dissipline leer en dit sal vir jou ook kosbare wyshede leer en boonop gaan dit jou uit die moeilikheid hou terwyl jy ander maats ontmoet. Nommer 5. Sê nee. nee. Jy mag. Sê nee vir dwelms, vir drank, vir sigarette, vir seuns wat onder jou klere wil vry. Want weet jy wat? Jy het die reg om nee te sê. Dis jou reg. Nommer 6. Ek sê dit nie omdat ek 'n onnie is nie, maar gee vir jou onderwysers 'n kans. Doen jouself 'n guns en geniet skool. Go for it. So geniet. Nommer 7 is respek. Hê respek vir jouself, vir ouer mense, vir jou onderwysers, vir jou klasmaats, veral vir mense wat anders as jy is. Wees ook respekvol teenoor jouself. Nommer 8. Aanvaar jou lyf. Aanvaar jou bene wat te dik is, jou neus wat te groot is, jou titties wat te groot of te klein is. Moenie, maar moenie jouself met ander mense vergelyk nie. Want niemand is tevrede nie. Nommer 9 is maak 'n verskil. Maak 'n verskil deur iemand te komplimenteer, iemand te help. Wees gaaf met iemand. Doen iets vir iemand. Maar nog meer, doen net jou bes. En dan wil ek afsluit met die laaste enetjie wat ek dink, nommer 10, vergewe. Vergewe onmiddellik. Vergewe en vergeet. Want weet jy, niemand is perfek nie. Nie jou ouers nie, nie jou onderwysers nie. En hier's die nuus, ook nie jy nie.